Omdat my juffrou baie nice is en my meneerens en hulle help my met my werk en hulle gee om. Dat hulle baie netjies en respekvol is. Hulle is altyd mooi met 'n mens. Omdat hy vir ons aandag gee en vir ons tyd gee om te werk. Dat hulle altyd oor my omgee. Dat ons altyd respekvol wees en help leer oor nuwe goed. Dat ek nooit moet opgee nie en ek moet aan almal dink en mense help wat dit nodig het. Dat mens moet altyd hard werk en die beste insit in jou werk. Dat hulle mens baie goed leer. Dat ek beter moet doen op my goed en dat ek vir haar moet luister en alles is dit. Is bang. So 'n bietjie hartseer en dan juffrou moet raas. Nie te erg nie, want ek weet hulle doen dit, laat my werk mooi kan lyk. Dis ek, want dan leer ek nuwe woorde en alles.